Hallo julle, ek is Alexia Smart en ek gaan na 'n hoërskool monument toe. Ek sien uit vir graad 8 want hulle het 'n verskeidenheid sport, kultuur en akademie. Ek sien ook uit vir hulle musiekskool waarna ek volgende jaar toe gaan. Hallo julle, ek is Danai Fourie. Ek gaan na hoërskool Noordheuwel toe. Ek sien uit vir graad 8 vir nuwe vriende en 'n nuwe begin en hulle het 'n verskeidenheid van sport. Hallo julle, my naam is Dien Dippenaar en ek gaan na graad 8 toe in Jannas. Want ek wil nuwe vriende maak en ek sien graag uit om in die rugbyspan te wees. Hey julle, my naam is John Hunt en ek gaan graad 8 toe hoërskool Rugby Grant omdat ek graag uitsien na boksing. Hallo julle, my naam is Tygen Fortuin en ek gaan hoërskool Rugby Grant toe. Ek sien uit vir graad 8 om in 'n nuwe cricketspan te wees en om nuwe vriende te maak.